Ek kuier vandag hier by Kia Weltevreden Park met my Kia. Ag, is sy nie te pragtig nie. Maar ons kom onder andere meer uitvind oor Kia se oorspronklike toerustingvervaardiger onderdele. Ek is hier by Kia Weltevreden Park se onderdele afdeling om uit te vind hoekom dit so belangrik is om oorspronklike toerustingvervaardigde onderdele op jou Kia te gebruik. Die gebruik van oorspronklike Kia-onderdele is die beste manier om die waarborg te beskerm en ook jou en jou voertuig as iets verkeerd loop. Die gebruik van namaak-onderdele sal dikwels 'n probleem wees vir kliënte wat bekommerd is oor die gevolge van swak ontwerpe derde-party oplossing. Ek het 'n voeltjie oorvluit oor hierdie K2700 bakkie. Ons het 'n spesiale aanbod. As jy die engine vervang op die bakkie, betaal jy goedkoper as om elke part individueel of apart te vervang. En daar's nou weer 'n duidelike bewys. Kia diens is die beste diens.